Goedemorgen en baie hartelijk welkom vanochtend hier zo bij ons familiekerk, se eerste ochtenddienst. Als je voor de eerste keer hier is, baie, baie welkom. Als je bezoeker is, PVR geloofsfamilie is juist hier om als familie samen die Here te dien, wat een voorrecht. En mag die nieuwe jaar, als jij weg was, of zelfs nog niet in die gemeente was hierdie jaar nie, mag het veel wonderlijke jaar wees. Gelowiges het altyd hoop, die hoop van die evangelie, en mag Christus ook vandag jou hoop wees. En mag jy beleef dat jou geloof juist opgebouw word. Die vroeg kerk het ook in baie moeilike omstandighede, het hulle levens geleef, en jy en ek ook. Suid-Afrika in 2016 en die rest van die wereld is nou nie juist die makkelijkste plek om te wees, nie oorals is dinge maar onderste boek. Maar gelowiges het altyd hoop. Ons het die hoop op een onverganklike kroon wat Christus voor ons weggesit het. En die teenwoordigheid van die Here wat elke dag op die pad met ons reis. Matteus 28 vers 20 is Jesus' laatste woorde op aarde. Ek is by julle al die dae tot aan die einde. En dit is die hoop van die evangelie wat hierdie jaar vanoggend en elke ander dag verkondig gaan word deur ons as gelowiges. Here, ons wil vir u baie dankie sê dat ons vanoggend in die naam kan begin. U is die Here, die een wat van die ooste tot die weste, die noorde tot die suide in beheer is. Tyd en ewigheid is in die handpalms en Here ook ons lewens. Word verheerlik as ons vanoggend saam is om u naam groot te maak, om oor u te sing en bly te wees, om ons ore oop te maak en te luister om as geloofsfamilie saam te wees. In die naam van Jesus. Amen. Daar is genade en vrede vir jou van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kom ons staan en dan loof ons die Here.